Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se sinodale deurkollekte word opgeneem vir jeugwerk. Indien jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit by die deure ingee of per EFT of SnapScan oorbetaal. Merk asseblief u bydrae jeugwerk. Maandagmiddag om 5uur sal daar 'n kooroefening by die kerk wees en Woensdag 12 Februarie om 10uur die oggend is daar voorbidding by die kerk. Almal is welkom. Hierdie week gaan daar 2 bedieningsvergaderings ook plaasvind. Maandag 10 Februarie om 3uur by die kerk is dit die bediening vir getuienis en diens, en dan Woensdag 12 Februarie om 11uur is dit die bediening vir eiendomme. Let wel, almal is welkom om hierdie vergaderings by te woon. Goeie nuus is dat Leef Logos hierdie week afskop en dit gaan gebeur eerskomende Woensdag 12 Februarie om 5:30 by die kerk. Prediker 9 vers 1 tot 12 word behandel, maar Dominee François versoek ook dat u Prediker 8 sal lees. Ons wil graag baie welkom sê aan Pensie en Christolien Olivier van Panninggat Oord 123. Hulle lidmaatskap het oorgekom vanaf Riversdal gemeente. Baie welkom. Daar word baie hard geoefen vir die passiespel wat in April hierdie jaar opgevoer gaan word. Daar's egter nog persone nodig, veral mans, wat die rolle van disippels kan vertolk. Moenie bekommerd wees nie, dis nie pratende rolle nie. Jy moet maar net op die verhoog wees en deel wees van die span. As jy lus het om dit te doen, as die Here met jou praat hieroor, asseblief, kom oefen saam met ons elke maandag 18:30 by die Pallinggatsaal. Ons sien jou daar. Grief Share is 'n 13 weke Christus-gesentreerde rou-smart ondersteuningsprogram. Daar sal vanmiddag 1700 uur by die kerk 'n bekendstellingsgeleentheid wees en die program neem in aanvang op 17 Februarie. Indien jy onverwerkte smart het of indien jy voel jy wil graag hierdie geleentheid bywoon, kom asseblief vanmiddag 5 uur by die kerk en dan begin die program weer 17 Februarie. My man is 'n ruk terug gelede oorlede en ek het nie geweet hoe op die aarde kan ek aangaan nie. Dit was in my gesig, en ek het gevoel ek is alleen op die aarde. Ek weet nie waarheen en wat nou nie. Kon nie slaap nie, kon nie eet nie, kon niks doen nie. En toe bel 'n vriendin my en sy sê vir my, wil jy nie Grief Share toe kom nie? Ek sê, wat is dit? Sy sê vir my, jong, kom woon net hierdie program by. Ons is 'n klein groepie wat in 'n huis bymekaar kom en dit is regtig baie, beteken baie vir baie mense. Ja, en ek het toe die moed bymekaar geskraap en gegaan. Die eerste aand was ek choopstil en die trane het geloop. En toe hoor ek my jene by die ander vriendinne wat daar is en mense wat daar was en mans ook, my jene, maar hulle voel dieselfde as ek. Hulle het ook sulke wolkoppe en hulle voel ook so heeltemal buite beheer. En toe sien ek, maar dit is oukei. Ek kan maar so voel. En toe dink ek aan al die stories wat ek van mense gehoor het. Jene, dit vat so lank, jy gaan nou so lank treur en jy gaan dit en jy gaan dat. Dit is nie altyd waar nie. Elke mens is anders en ek is anders as ander. Elkeen beleef sy hartseer en sy trauma verskillend. Toe is dit ook vir my 'n eye-opener. En toe bespreek hulle as jy, if you get stuck, as jy heeltemal vasgevall het in die verlede, en ek ken iemand wat so is en ek kon dit nooit verstaan nie. En toe sê hulle praktiese redes en praktiese maniere hoe jy uit daai gat kan uitkom. En die wonderlikste vir my was vaardighede wat ek geleer het. Dit vat lank, is 13 weke wat jy sit. Dis nie gou nie en daar's 'n werksboek wat jy deurwerk en elke keer as ons klaar die week daar was, so 'n uur, dan kom ons terug en dan vat ek daai boek en is alles op die Bybel gefundeer met wonderlike teksverse en goed. Dan lees ek dit en dan is dit nie wonderlik nie? Kyk hoe help die Here my. En daai vaardighede, prakties. Hoe gaan ek kerk toe? Hoe kan ek nie meer kwaad wees nie, of hoe kan ek nie skuldig voel dat ek nie genoeg gedoen het vir daai kind of man, vir my man nie? Hoe het ek goed genoeg gedoen? En vaardighede, hoe om dit te verstaan en hoe om dit te doen. Dit was vir my net wonderlik. En dan die laaste deel is hoop. Dat jy weer voel jy vlieg nou solo of jy het iemand verloor, maar daar's altyd hoop, want die Here is met ons. Deur swaar gate wat ons ingaan, deur diep waters wat ons ingaan en die brander slaat jou so elke nou en dan, maar dan kyk jy net op en jy hou vas. Vir my is dit let go, let God. Ons leraarsindeling is as volg. Dominee François Taljaard is verantwoordelik vir Kloof en Platbos. Dominee Wian Lou vir almal wat 50 jaar en jonger is. Dominee Maurits Heineman, Suidsee en Oostekant. Dit is nou Stilbaai Oos en Plase Oos. Dominee Skalk Kotse, Hawe en Jongensfontein, en proponent Diona Oukamp is Brug en Rivierstreek.